Ek kan nou nog nie verstaan hoekom mense nie al lankal by digitale bemarking betrokke geraak het nie. En ek meen, alles word deesdae in elk geval op daai manier bemark en daar's 5.4 biljoen mense elke dag op die internet. So dis die rigting waarin dinge gaan. En nog 'n rigting waarin dinge gaan is mense wat besig is om afgelê te word by die werk wat jare en jare en jare gewerk het vir 'n baas, aan die baas se drome, en die baas het die besigheid toegemaak en mense verloor hulle inkomstes en daar's net nie meer hoop nie, want daar's net nie nuwe werk beskikbaar nie. So ek dink die manier om 'n mens self te empower is om jou eie besigheid te begin. En ek kan nie aan 'n beter besigheid dink as een wat geen maandelikse uitgawes het nie, wat jy kan doen van enige plek af. Jy het nie nodig om iets te huur nie, jy het nie nodig om voorraad aan te hou nie, jy het nie nodig om mense te huur nie, geen HR probleme nie, niks van daai nie. Alles, en jy kry boonop nog in dollars geld en 100% profijt op elke sale wat jy doen. Ek dink dit is die moeite werd dat enige mens, al dink jy eers jy kan weet nie eens wat digitale bemarking is, het maak nie saak, jy kry die feite, leer dit en daar is horde mense wat goeie geld maak in die geleentheid. En jy kan een van hulle wees.